Skool toe. Kopiereg en geskryf deur Wendy Meyering en voorgeles deur Cathy van Onselen. Sy voetjies sloef sloef oor die grys klippies. Hy kyk 'n laaste keer terug oor sy hangskouertjies na sy mamma wat vriendelik vir hom waai. Kinders in blou skoolklere hardloop om hom rond, elkeen op pad na hul eie klas. Hy stop voor die rooi klasdeur. Sy hart bons. Hy sluk en stap huiwerig binne. Binne skarrel kinders lawaaierig rond, op soek na 'n plekkie om te sit. Hy kies maar die laaste leë bankie agter in die klas. 'n Maar dogtertjie met blonde bokstertjies sak langs hom neer. Haar pink tas plof neer langs die tafeltjie. "Hallo seentjie," groet sy vrolik. Hy staar net. "Het jy jou tong ingesluk?" vra sy en giggel. "My naam is Luna. En joune?" Hy sak sy koppie skaam. "Willem," fluister hy. Hy onthou sy mamma se woorde. Kyk mense in die oë as jy praat en glimlag as jy nie weet wat om te sê nie. Hy kyk op en glimlag. "Môre graad 1s. Ek is Juffrou Mariaan," sê 'n jong donkerkop juffrou vriendelik toe sy instap. Sy stoot haar bril op teen haar neus en praat verder. "Ek weet party van julle voel dalk bietjie bang vandag vir grootskool, maar dis oukei. Luna skop hom speels teen die enkel en fluister. "Ek is nie bang nie. Ek gaan julle mooi slim leer," sê juffrou. "En ons gaan klomp lekker dingetjies doen. Hier is baie maatjies. Kies vir jou een." Luna hak haar armpie in Willem se en druk haar koppie teen sy skouer. "Ek kies jou, Willem," sê sy sag. Min weet sy, sy gaan daardie selfde woorde weer vir hom sê, 15 jaar later voor die kansel. Hy kyk af in haar groot blou oogies en dink, wat 'n snaakse dogtertjie. Die juffrou deel prentjies uit om in te kleur. Die klas raak doodstil soos klein handjies hul potlode laat dans. Willem hou syne styf vas, konsentreer hard. Dis veilig om stil te wees. Die klok lui. Pouse! Kinders gryp kosblikke en hardloop uit. Buite gryp Luna vir Willem aan die arm. "Kom," sê sy. Sy trek hom tot onder 'n groot boom. "Ons eet sommer hier." Sy sit kruisbene op die gras. "Jy kan die helfte van my broodjie kry," bied sy aan en hou haar kosblik vir hom oop. "Ek het broodjies, dankie," antwoord hy. 'n Streepie sonlig val op haar mooi gesiggie en hy sien vir die eerste keer die ligte klein sproetjies op haar fyn neusie. Sy begin praat van haar groot hond en hoe stout hy is. Willem wonder of alle dogtertjies so baie praat. Maar dit pla hom nie, want dan hoef hy nie te praat nie. Die klok lui weer. Sy spring op. "Kom maatjie, Willem." Sy trek hom op. Hand aan hand stap hulle terug na die rooi klasdeur. Hy loer skelm vir haar en dink, "Mamma, ek dink ek het 'n maatjie gekry. Grootskool is toe nie so skerry nie. Ek gaan oukei wees."